Soms is 'n mens net regtig onskuldig, maar niemand glo jou nie. En dis wat nou met Job aan die gebeur is. Jy het dalk ook al daai gevoel gekry dat jy onskuldig is in 'n situasie en dan kyk jou vriende jou aan en sê, "Ja, ja," en dan sien jy hier diep binne hulle self dink hulle, "Maar jy's nie so onskuldig as wat jy sê nie. Jy moes iets verkeerd gedoen het." Dis die gevolge wat jy dan nou het van wat ook al jy aangevang het. Maar soms is jy net regtig onskuldig. En dis wat in Job se situasie gebeur. Hy weet mos nou nie van die storie van dat sy geloof beproef word om te kyk of hy nog steeds aan God gaan glo al gaan dit sleg met hom nie. Hy is net besig om sy lewe te probeer bymekaar kry, maar niks wil werk nie. Hy het sy kinders verloor, hy het sy besittings verloor. Hy is oortrek met seer. Hy is kwaad en seer en hy vervloek sy geboortedag. En dan kry hy nog 'n vriend soos Elifas, die Temaniet. Nou ek dink sulke vriende help jou nie verder nie, maar hoor wat sê Elifas. Dink daaroor na. Het iemand ooit onskuldig te gronde gegaan? Waar is regverdiges ooit uitgewis? Ek het ondervind, die wat onreg plant en moeilikheid saai, oes dit ook. Deur die toren van God gaan hulle te gronde. Deur sy woede gaan hulle tot niet, sê hy in Job hoofstuk 4. Met ander woorde, Elifas glo, Job, jy kan iemand anders een rad voor die oor draai, maar ek dink ten diepste, jy het ergens iets aangevang. Dis een straf van God wat jou nou oorkom. Tussen is Job onskuldig. Het is die ergste. Job is onskuldig. Job moet natuurlijk deur die processe met God worstel, maar Job is onskuldig. En dit bring my by die gedagte om te besef, daar is een geleentheid waar mens nie die rede noodwendig meer by jouself hoef te soekie, waar jy besef, hier is iets anders aan die gang. Hier is dalk een groter spel aan die gang, waarvan jy nie al die detail het nie. En dan kry jy die gevoel, dis buiten jou mag. Maar onthou dan net vas, en dis wat die kruis vir ons kom wys het, het mag buiten jou mag wees, maar dis steeds binnen God se krag. Dis jou greintjie hoop wat jy moet bly vashou, dis steeds binnen God se krag. Leef geïnspireerd.